Hierdie boodskap na u toe gebring deur Skatte in die Hemel. Gaan sluit graag by ons Facebookgroep aan vandag. Vandag se skriflesing kom uit Psalm 51 verse 4 tot 6. Was my skoon van skuld, reinig my van my sonde. Teen U alleen het ek gesondig. Ek het gedoen wat verkeerd is in U oë. Vandag se boodskap is getiteld Gebed om vergifnis. Hoe ernstig is ons oor sondebelydenis? Hoe opreg is ons wanneer dit kom by hartgrondige berou oor ons sonde? Soms bely ons ons oortredings met 'n goedbedoelende apologie en stap dan weg asof niks gebeur het nie. Is daar verskil tussen spyt en sondebelydenis? Ja, kom ons kyk. Dawid erken ryklik: ek het gesondig teen God en mens. Dalk kan spyt beskryf word as ek moes dit liewer nie gedoen het nie, want dit het my benadeel, terwyl berou beskryf kan word as 'n ernstige nadenke oor dit wat jy verkeerd gedoen het, met inagneming van die omvang van die pyn en lyding of skade wat jy veroorsaak het, terwyl as 'n ernstige onderneming om nie weer so op te tree nie. Die belangrikste is egter om te besef dat die gevolge van sonde 'n manier het om uit te kring, verder as wat ons ooit voorsien. Nou, hoe werk belydenis? Stap 1 is om jou sonde sonder omhaal te bely. In Dawid se geval werp hy hom volkome en sonder omhaal op God se genade. Hy staan nie voor God met brawende om aanspraak te maak op vergifnis nie. Hy beroep hom tot God se troue liefde en groot barmhartigheid. Ten spyte van sy ernstige oortreding, het hy nie vergeet van God se verbond om diegene wat hulle sonde bely te vergewe nie. Meer nog, hy soek sy redding by God, wat hom in Eksodus 34 vers 6 in sy eie woorde beskryf het as: Ek, die Here, die barmhartige en genadige God, lankmoedig, vol liefde en trou. Dawid kruip nie weg vir God nadat hy gesondig het nie. Hy vlug na God. Hy verstaan dat sonde God dwars in die krop steek, maar weet ook dat sy enigste hoop op herstel van God alleen kom. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, soms is die woordjie aksies nie net genoeg nie. Leer my om my oortredings vierkantig in die gesig te staar en skade wat ek aangerig het te erken. Slegs dan, Here, kan ek nuut begin in die lig van U vergifnis. Ek bid dit in Jesus naam. Amen. As u soortgelyke boodskappe wil ontvang maandag tot Vrydag, sluit aan by ons WhatsApp broadcast groep. Stuur net jou nommer na 072 581 2973.